Goeiedag geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Ek wil nie onnodige reeks uittrek en horig ry net om 'n boodskap te kan uitstuur nie. Dis nie omdat ek niks anders het waaroor ek kan preek nie, maar hoe meer ek oor hierdie vers in Kolossense 1:27 mediteer, Christus in ons, die hoop op die heerlikheid. Hoe meer dinge kom in my gedagtes op en hoe meer begin ek agterkom dat hierdie is deel van die kruks van die evangelie. Hierdie is deel van die fondasie van die evangelie. Christus in ons, die hoop op die heerlikheid. Wat Jesus aan die kruis voor betaal het en daar vir ons behaal het, was hiervoor, dat hy in ons kan wees. Dat hy vir ons lewe kan gee, dat hy vir ons hoop kan gee, dat ons hom kan hoor, dat ons met hom kan intiem wees, dat ons hierdie lewe saam met hom kan doen en dat hy die lewe saam met ons kan doen. Ons in hom en hy in ons. Dit is sy hart, verhouding. Nog van die begin af toe hy arm geskep het, was kuier en wandel en intimiteit saam met ons sy hart. En wat arm in 'n oogwink verwerp en verbrou het Jesus sy lewe gekos om vir ons te herstel. En ons het in ons vorige episode begin kyk na wat dit hom gekos het, om ons weer met hom te vereenselwig. Wat het dit hom gekos om met sy volheid in ons te kan woon? Want hy is 'n heilige en regverdige God, en hy kan nie sy geregtigheid verbind aan ongeregtigheid nie. Dit sal nooit kan werk nie. Die heelal sou mekaar tuimel as sy geregtigheid bevlek sou word. So hoe het hy dit reg gekry? Blaai saam met my na 2 Korintiërs 5:21. Hier is 'n vers wat die Here in 2016 in my lewe gebruik het om my radikaal te verander. Hierdie vers, saam met Hebreërs 8:12, het my lewe vir ewig verander en my gehelp om my Jesus en my Abba Vader te ken en om sy hart vir my te begin sien en te verstaan. 2 Korintiërs 5:21 lees in die 53 vertaling as volg. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. En ek seker meeste van julle ken hierdie vers baie goed, maar ek wil jou uitnooi om saam met my na 'n paar goedjies hier te kyk, so ek lees hom net weer vir ons. Want hy, en hierdie hy is die Vader, want die Vader het hom, en hierdie hom is Jesus. Want die Vader het Jesus, wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Want die Vader het Jesus, wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak. Het jy al ooit hieroor nagedink? Want die Vader het Jesus, wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak. Jesus, die Seun van God, gebore uit die saad van God, heilig en vlekloos, wat 'n heilige en vleklose lewe gelei het, selfs as 'n mens, hy word sonde gemaak. Ek weet vir 'n feit dat ek en jy het nie die vaagste benul wat dit vir hom behels het nie. Ons het eenvoudig nie die verwysingsraamwerk om te kan indink en snap wat dit beteken en behels vir heiligheid, absolute heiligheid, om bevlek te word met my en jou sonde nie. Ek kan my eenvoudig nie indink waardeur hy moes gaan om my pornografieverslawing op hom te neem nie, en om as 'n pornverslaafde tereggestel te word nie. En ek praat nog nie eens van die marteling van die geestelike en die fisiese wreedheid van die kruis nie. Ek praat van die geestelike en die emosionele foltering, want hy, wat geen sonde eens geken het nie, is vir my sonde gemaak. Ek wil jou vra om terug te dink, maar voor jy dit doen, wil ek dit baie duidelik maak. Ek doen nie hierdie oefening om jou enigsins te laat sleg voel, of skuldig voel, of veroordeel te voel nie. Dis glad nie my intensie nie. Ek wil jou vir 'n oomblik laat terugdink aan jou laagste, vuilste punt in jou lewe, en besef vandag, Vader het Jesus daai ding gemaak, en die woede van sy straf vir daardie sonde op die liggaam van Jesus uitgewoed. En nie net daai verskriklike sonde nie, maar alle ander ongeregtigheid.
En wat het Jesus uitgeroep aan die kruis? Dit is volbring. It is finished. Hy het die prys betaal. Die volle prys. Alles is betaal. Alles, maar alles is betaal. Want hy het dit alles op hom geneem. Maar, nie net het hy my en jou sonde op hom geneem nie, maar hy het vir ons sy geregtigheid gegee. Ekskuus Jacques, wat beteken dit, geregtigheid? In kort, Jesus se posisie voor God is nou myne en joune. Alles wat hy was, is ons nou, want hy het alles wat ons was, op hom geneem. Die mees onbeskryflikste ruiltransaksie van alle tye. Alles wat hy was, is ons, want hy het alles wat ons was, op hom geneem. En ek en jy was nie eens daar nie. Hy het dit gedoen nog voordat ons selfs geleef het, sodat hy kon herstel wat Adam verbrou het, sodat ons kan teruggaan na ons oorspronklike posisie voor die sondeval en die vloek, terug na die beeld en die gelykenis van God. Kyk hoe beskryf die woord hierdie in Hebreërs 10 vers 14 as hy sê, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. Hy het wat met ons bereik deur sy offer? Hy het ons volmaak. Vir hoe lank het hy ons volmaak gemaak? Vir altyd. En wat het hy nog gedoen? Hy het ons geheilig. Want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. Nou besef jy hoekom kan Jesus in jou wees. Want hy het al jou vuilgoed op hom gevat, alles, en vir jou al sy perfektheid gegee. Alles. En dit geld vir altyd. Kan jy verstaan hoekom kan hy hom met jou verbind? Dit het niks te doen met hoeveel minder jy nou vloek, of hoeveel minder jy nou rook, of hoe baie jy nou van al hierdie ander dinge verander het nie. Jesus is in jou, omdat hy jou reeds perfek verander het. Hy het my en jou binnekant, ons gees, by wedergeboorte reeds perfek gemaak. Nou kan ons vanuit hierdie perfekte, volmaakte, heilige toestand 'n volmaakte lewe na buite leef. Hou op om te probeer om die buitekant te verander, om die gedrag te verander, sodat jy waardig kan voel vir hom om in jou te wees. Jesus het reeds deur sy onbeskryflike offer jou van binne volmaak gemaak. Plus, nou leef hy saam met jou, met sy volheid in jou, sodat julle saam vir jou en vir die wêreld hoop kan bring. Jy is nou 'n waardige voertuig om sy heerlikheid, sy goedheid te manifesteer oral waar jy gaan. Hoekom? Omdat hy wat geen sonde geken het nie, sonde vir jou geword het, sodat jy kan wees die geregtigheid van God in Christus. En wat is die gevolg daarvan? Christus is nou in jou. En hy is die hoop op die heerlikheid van God. Here, hoe sê ons dankie vir so groot prys wat U betaal het? Here, ek weet, ek kan nie snap en begryp presies wat dit U gekos het aan daai kruis, om hierdie vir my te behaal nie. Maar wat ek my wel voorneem, Here, is om my gedagtes te verander, om anders te begin dink in lyn met dit wat U woord sê, om net te glo, om net te dink in lyn met U woord, dat ek is die geregtigheid van God in U, omdat U dit vir my gegee het. U het dit vir my behaal, U het my volmaak, U het my perfek gemaak. Dit was U offer wat dit bereik het. Ek wil dit nou net vat, dit glo en dit uitleef. Dankie Here, U rus ons toe. In Jesus naam. Amen. Geliefde van Jesus, hou jou oog op hierdie asemrowende, liefdevolle Jesus. En hou jou neus in sy liefdesbrief, sy woord. Shalom.